Pryda geliefdes en welkom by die mosaïek oordeenkings. In ons reeks Aangesig tot Aangesig lees ons verder oor Jakob in Genesis 32. Herinner hy die Here aan die Here se belofte. Uit my belof dat u my sal seën. Ek sal beslis goed aan jou doen. Ek sal jou nageslag so baie maak as die sand aan die see ding wat nie getel kan word nie. Ons almal geliefdes het 'n verlange in ons hart om die Here te soek. Ek dink aan 'n paar <coughs> aanbiddingsliedere wat ons sing om die Here te sien, om hom te hoor, om hom beter te leer ken, om sy teenwoordigheid te wees. En hier toe vral die man, "Wat is jou naam?" Lees ons in Genesis. En hy antwoord, "Jakob." En die man het gesê jy sal nie meer Jakob genoem word nie maar Israel want jy het teen God en mense 'n stryd gevoer en dit end uit volgehou. Toe sê Jakob sê my tog jou naam. En die man vra maar waarom vra jy my my naam? Hy het vir Jakob net daar geseën en Jakob het die plek Peniel genoem want hy het gesê ek het God van aangesig tot alles gesien en nie gesterf nie, nie omgekom nie. Jakob het gevlug en by sy oom Laban gaan werk en nadat hy teruggaan na sy beloofde land en familie toe soos die Here hom beveel het, word dit gekenmerk deur sy aanhoudende stuur van geskenke na sy broer Esau. Om Esau se goedgesindheid te wen want sien Esau wil sy wil hom doodmaak want Jakob het heeltyd bedrieg en hy het Esau bedrieg. Jakob se vrees dat hy doodgemaak word is so groot dat hy al sy besittings vooruitstuur as geskenke om vir Esau te paai. Hy stuur self sy vrou en kinders. En dan op die aand wat hy alleen is, stoei hy aangesig tot aangesig. En hy stoei met die grootste geskenk, die Here self. Om te stoei met die Here in gebed of hoe ook al in verhouding met die lewe. In hierdie stoei met hom oor dinge wat jou oorweldig, die eesous in jou lewe word jy getransformeer. En jy kry amper 'n nuwe naam, 'n nuwe identiteit, jy word bevestig. Dis tot seën. Party teoloë sê die rede hoekom daar stilm dat toe die man sien dat hy toe God sien dat hy hom nie kan wen nie. Hoe kan God nie hom nie wen nie? Het hy op die heup geraak. Kan daarop dui dat die Here het hom so lief gehad dat hy hom nie kon wen nie. Beste voorbeeld dink ek is ek dink aan 'n tyd toe my seun 3 was, leer ek hom skalk speel. Geliefdes, dis die mees intense skalkspelle denkbaar. En Al weet ek ek kan hom vernietig op die bord. Kan ek nie. Selfs al skuif hy sy perd 100 blokke vorentoe, stamp my koning om en sê skak mat pappa. Is ek te lief vir hom, ek kan nie wen nie. Ek verloor. En is dit nie wat die Here hier doen nie. Die Here kan nie vir Jakob wen nie. Sy liefde is te groot. Hy wil vir Jakob seën hierdats hulle baie tyd saam spandeer in die stoei net voor dagbreek en dan seën die Here vir Jakob nadat hy daarop aandring met die woorde ek sal u nie los as u my seën Jakob kom aangesig tot aangesig met die Here die almagtige sonder om sy lewe te verloor As die Here met Jakobus handel volgens wat hy sou verdien, wat Jakobus sou verdien, sou die Here waarskynlik sy gesig weggedraai het van hom. Dit sou as hy hom nie met sy teenwoordigheid totaal verteer het nie, maar buitetyd kom Jesus aan die kruis en verduur alles wat ek en jy verdien en gedoen het, en die Vader draai sy gesig weg van Jesus in sy liefde vir ons. En nou het ons die geleentheid om met vrymoedigheid die aangesig van die Here te kom soek. Hy kom en hy los ons met die wete dat as ons hom nodig het, is hy daar. Hy sal ons gevegte, ons battles vir ons beklei as ons tyd maak om met hom te stoei. Want die Here, hy roep om met hom te stoei en gebed is dit 'n uitnodiging om sy seënings te ontvang en hy self is die seën. Bly by hom, moenie opgee nie. Moenie laat gaan tot, tot jy seën nie. Ek dink die Here is mal daaroor as jy in geloof vasbyt met deursettingsvermoë en stoei tot hy seën. Jy sal totaal anders lyk getalls formeer. As jy groot geword het met 'n gedagte dat die Here kwaad te vir jou en wegkyk wegkyk was jy verkeerd doen en fieses mag jy die waarheid van Jesus onthou wat in sy liefde gekom het en dat jou liefdevolle Vader nou na jou kyk. Dat jy beleef hoe God werklik na jou kyk, hoe God se liefde al vullig klein oor jou skyn hy wil na jou kyk wat ons by Jakob leer is moeg die sulk wat jou dade is nie moeg die sal hoe jou dade gelyk het nie propvol self propvol eie ek as jy geïnteresseerd is in verhouding met die lewende God om te stoei is hy daar kom ons bid Jesus, dankie dat ons kan kom nou en in vrymoedigheid weet u sal nie wegkyk nie. U hart is om u aangesig oor ons te laat skyn. Ons sien uit in hierdie verhouding met u om te kyk wat maak u met ons. So vir jou geliefde mag die genade van Jesus, die liefde van God jou Vader en die kragtige teenwoordigheid van die Heilige Gees met jou wees van altyd en altyd en altyd. Amen.